Hallo en welkom hier so by Farmspace. Nou right, ons massie fikkies in roadtrip hier in die Wes-Kaap. Staan einde se kant toe. Net gehad het julle met daai view hier agter sien. Sê julle, I'm on top of the world tipe houe. As jy nou mooi kyk wat hier so agter aangaan. Dis hier waar die Noord-Kaap begin van die Wes-Kaap af. Waar ons van die plateau af gaan, die van julle wat nog adreskinde onthou van skool af. Maar right, dis ook hier hoekom ek enigste rede hoekom ek met julle praat nie. Die ander gedeelte is Arlington Boeredag is die 19de Julie. So volgende week, 19 Julie, die Woensdag, is ons by Arlington. Klomp demonstrasies, klomp verskillende trekkers ensovoorts, 100, 200, ek moet sê 300 kilowatt trekkers, die hele lot. As planters, as spuite, balers, snijers, hulle doen rarig ongelooflik moeite, ek dink daar is meer as 40 uitstallers, ons sal vir julle 'n bietjie details hier so bo ook insit, dat julle kan kyk daar kontaknommers as julle daar wil uitkom, moenie Arlington Boeredag mis nie, daar by Arlington is altyd 'n groot een vir die jaar, sorg dat julle daar uitkom, en kom ek wys julle net so 'n bietjie hier so achter my, precies hoe dit lyk, die lorries opkom hier so. Wat is 'n bietjie hoe lyk dit hier so. Vir die van julle wat daar in die ooste van die land, julle kom ons nie in die weste nie. Hier so is hoe hierdie besigheid lyk, waar die plateau eindig. En hoe die dinge hardloop hier so deur as van Reinsdorp, daai kant. Ek het net gedog ek deel 'n bietjie met julle die view, dat julle kan kyk hoe lyk dit, en onthou 19 Julie, Arlington Boeredag, tot volgende keer, groete.